Ons is seker al so meer as 25 jaar wat ons boer hierso. Ek het maar by my pa eindelijk aanvankelijk oorgevat. Ek was seker so 3-4 jaar op die plaas gewees toe ons eerste John Deere's gekoop en dit was maar die John Deere 6400 gewees en twee van hulle en daarna het ons twee 6410 gekoop en ja, en hulle loop vandag nog hierso. Ons probeer maar om goedkoper te boer, want ja, die rand dollar tel maar teen ons, insetkostes gaan op. Ons boer al hoe beter, die gemiddelde opbrengs in Suid-Afrika skuif elke jaar op, ongeacht van dele wat droog is in Suid-Afrika. En ja, so dit wys die boere wat oor is, kan boer en hulle weet hoe om te boer, maar winsgewendheid bly maar 'n probleem, vooral in die droëlandboerdery. Kom ek sê so, ek het maar my ouer trekker, soos die 6400, 6410, 6900 het ek ook nog. Ons het hulle maar gehou en ons doen amper die meer eenvoudige werk, soos sê nou maar sleepwa trek, kunsmis op en afry lande toe, in ons geval rolstaafbewerkings. Ons doen al die nie presisie werk, doen ons met die ouer generasie trekkers, En al hoekom ons dit doen, want ons wil ons nuwer trekkers se ure spaar, want ons kan hulle nie meer op elke 5000 uur vervang nie. Man, ek het vandag hierdie service box gekry, wat nou generiese parte is en onderdele. Hierdie service box wat ek in my hand het, is spesifiek vir die ouer trekkers. In die verlede het ons nie generiese parte gekry nie. Nou het die boer die voorreg om generiese parte oor die John Deere toonbank te kry. Die mens hoef nie rond te bel en rond te soek vir parte nie. Ek sal definitief die nuwer generasie trekkers, wat dalk nog onder waarborg is, sal ek met die echte John Deere onderdele en diensfilters sal ek definitief gebruik. Maar by die ouer trekkers wat al baie hoë uur op het, sal ek definitief die generiese parte gebruik.